Beleef jy of iemand wie jy ken dalk tans 'n baie moeilike, uitdagende tyd? Dit voel amper vir jou asof jy in 'n donker put is. Ek wil jou vandag bemoedig met hierdie woorde. Jy's nie alleen nie. En jy hoef nie alleen deur hierdie situasie te stoei nie. Dit herinner my aan 'n episode uit 'n baie bekende reeks. Teen die einde van die episode sien ons 'n jong adviseur wat deur 'n baie moeilike tyd gaan. Hy beleef posttraumatiese stres as gevolg van 'n skietvoorval waarin hy betrokke was. En hy sukkel om sy emosies en dit wat hy beleef te verwoord. Een van sy kollegas ontmoet met hom en wat hy nie weet nie is sy kollega was vir baie lank verslaaf aan alkohol en hy het vryheid beleef. Sy kollega vertel vir hom hierdie volgende storie. 'n Man val in 'n baie donker, diep put en hy sukkel om uit te kom. En terwyl hy sukkel, hoor hy hoe iemand verbystap. Dis 'n dokter. Die dokter stop, hy hoor sy hulp geroep en hy skryf 'n voorskrif en hy gooi hierdie voorskrif in hierdie put af en hy sê vir die man, ek hoop jy voel beter oor 3 dae. En hy stap aan. 'n Tweede man kom verby. Hierdie keer is dit 'n predikant en weer eens roep hierdie man vanuit hierdie put, help, ek wil uitkom. Die predikant stop, hy skryf 'n gebed op 'n papier. Hy gooi die gebed in die put af en sê, bid net hierdie gebed 3 keer 'n dag en jy sal beter voel. En hy stap aan. 'n Derde persoon kom verby. Hierdie keer is dit 'n baie goeie vriend van die man in die put. Die man in die put roep uit, help. En sy vriend spring in die put. En dadelik is die man in die put ontsteld. Hy sê, ek wil graag uit hierdie put uitkom en nou is ons albei saam in hierdie put. Ek het gedink jy gaan my help. En dis toe dat sy vriend vir hom sê, moenie bekommerd wees nie. Ek was al in hierdie put en ek weet hoe om uit hierdie put uit te kom. Ons sal saam uit hierdie put kom. Ons dien 'n God wat weet wat dit is om deur donker tye te gaan. In Hebreërs lees ons van Jesus Christus in Hebreërs 2 vers 18 sê, omdat hy, dis Jesus, self versoek is en gelei het, kan hy die help wat versoek word. Jesus Christus ken elke vorm van lyding. En vandag sê hy ook aan jou en my, dat hy ken nie net die weg hieruit nie, hy is die weg hieruit. En ek wil jou vandag bemoedig en sê, wil jy nie jou situasie oorgee aan hom nie? En mag jy beleef dat die een wat ook donkerte beleef het, wat dood oorwin het, jou ook uit hierdie donker situasie lei. Die Here seën jou.